Hoi, welkom geliefdes. Ons doen vanavond die tweede aflevering van Kwelvra. Dit is vandaag die 17 april 2018. En ik wil net weer eens, soos in die eerste aflevering, erkenning gee aan dominee Willie Smit. Ons gebruik baie van sy detail. En ons gebruik dit omdat dit goed onderzoek is, en is nie nodig om die wiel weer te ontwerp nie. Die titel van vanavondse boodskap gaan dalk somtijds die hare laat reis. En die titel is alle rasse op aarde gelijk voor Elohim. Is alle rasse op aarde gelijk voor Elohim. Een baie algemene term wat deesdae gebruik word is all men are equal before God. Die mensdom is baie, baie lief om hom deesdae te gebruik. Is dit wel so? Wanneer ons gaan kyk na die opdrag aan die disippels, soos opgeteken in Matteus 28, dan sien ons dat hierdie tekstvers ook heeltemal uit verband uitgeruk word. Hierdie tekstvers word verdraai. Die tekst word nie korrek vertolk nie. Hy word vertolk deur die algemene mens, asof die opdrag van toepassing is op alle volke en nasies. Dit is nie waar nie. As ons gaan kyk na die oorspronklike taal, dan sien ons, hy praat van die panta te ethnai, wat beteken hierdie spesifieke volk. Vir die wat wil verskil daarvan, kan ek net noem, Matteus 10, sê sy majesteit, moenie ingaan na die stad van die Samaritane nie, maar gaan na die verlore skape van die huis van Israel. En indien ons mos nou saamstem, dat hy onveranderlik is, maak dit mos nie sin dat hy in Matteus 10 so 'n opdrag gee, maar in Matteus 28 dan gee hy 'n ander ene nie. Hy sê vir ons pertinent en uitdruklik dat hy is onveranderlik. Maar wanneer ons gaan kyk na Matteus 15, dan is die antwoord eintlik vir ons daarin opgesluit. En wanneer ons na hierdie antwoord gaan kyk, het ons nie meer nodig om verder te wonder oor Matteus 28, sowel as Matteus 10 nie. Want hy sê vir ons daar, dat hy het slegs gekom vir die huis van Israel, afgehandel. Die gedagte van universaliteit het in die Christenkringe ontstaan as een godsdiensteenheid, wat staan vir rasseeenheid van die mens en gelykheid vir alle rasse op aarde. Ons moet hom gaan toets aan die woord van Messia. Ons moet gaan toets of dit wel so is, of alle rasse wel gelyk is. Vandat menseregte ingekom het, word die woord van die Almagtige in baie opsigte oorskadu deur die sogenaamde menseregte waarop daarna aanspraak gemaak word. Die sogenaamde menseregte dra dan nou meer gewig as wat die woord van sy majesteit dra. Want waarom word daar nou klem gelê op menseregte? Ons moet dit gaan toets. Dit is asof die woord van sy majesteit nou ondergeskik is aan hierdie menseregte. Hierdie menseregte word ook glad nie getoets aan die woord van die Almagtige nie. Ons moet oopkop kyk na die woord van sy majesteit, sodat ons nie ook uitgevang word deur hierdie teestander. Ons ken hom as die Satan nie. Die Satan is die een wat teenoor die Almagtige staan en altyd kom met 'n alternatief. 'N alternatief wat lyk soos die waarheid, maar nie die waarheid is nie. Hy is ook die een wat die vertwyfeling in die hart kom saai.
Als Messia voor ons sê, dit is wit, dan zal hij komen en hij zal vir jou kom vra, het Messia gesê, dit is wit? Hij komt altijd met de teenstelling. Ons met die woord beredeneer aan die hand van die woord wat ons tot ons beskikking het. Hierdie woord en niks anders als die woord is vandaag ons maatstaf waarmee ons gaan werk. Ons word gewaarsku dat die Satan sal kom soos die engel van die lig. En dit is net hier waar het vir baie mense verwarring veroorsaak. Want hij gaan verder, hij sê vir ons dat hij sal kan wonders doen. En nou sê baie wanneer hy in gebed gaan by van hierdie afgode byeenkomste, dat daar genesing plaasvind. Maar Majesteit Jahwe sê vir ons, hij sal het kan doen. Hij sal wonders kan doen. Jy word vandag as 'n ketter beskou. As jy iets sê, as jy iets anders sê, as wat die wêreld wil hê. So is die hele paar ketters van ons vanavond hier by mekaar. Amen. As gevolg van die langdurige breinspoeling, wat aan die orde van die dag is, poog die wêreld daar buite om allemaal gelijk te stel. Ons moet onthou, as allemaal gelijk is, dan is daar geen competitie meer oor nie. Dan is ons allemaal dieselfde. Met andere woorden, Elohim, die Almachtige, het alle rassen lief en hij behandelt alle rassen gelijk. Je moet mooi luisteren naar hierdie enetjie. Hij behandelt alle rassen gelijk. Hulle sê dat Yeshua Messia die seun van die mens is en daarom verteenwoordig hij dan ook alle rassen. Want mens staan voor alle rassen, namelijk wit, zwart, geel of wat ook al. Dit is die perceptie wat daar buiten bestaan. Ons gaan het toets in die woord van sy majesteit. Hulle verstaan nie die betekenis van die woord van die mens nie, want die woord mens wordt direct verbind met die Adam. Hij, die mens, is een unieke schepping. Hij is die seun van Adam. Die mens betekent die seun van Adam en kan nie veralgemeen word soos wat die woord tans gebruik word in die mond van die mense daar buiten nie. Nou het daar gesê dat hy verteenwoordig alle rasse, alle gelowe en hulle probeer om dit te regverdig in die lig van die Bybel. Die Bybel bly ons maatstaf. En die Bijbel sê vir ons allemaal is niet gelijk voor die Almachtige nie. Die Bijbel sê ook, niet allemaal zijn name is in die boek van die lewe geskryf, wat voor die grondlegging van die wereld alreeds opgesteld is nie. Geen een kan in die boek van die lewe bijgeskryf word nie. Baie algemeen word daar deesdae gesê, jy moet jou net bekeer, en jy moet glo, en dan is het recht. Dis nie waar nie. As die woord van sy majesteit so sê, dan staan dit vast, en kan niemand dit verander, soos wat het gedoen word, om hulle te pas nie. Geen een kan name in die boek van die lewe byskryf nie. Kom ons lees Openbaring 17 vers 8, ter bevestiging. Openbaring 17 vers 8. Die dier wat jy gesien het, was en is nie, en sal uit die afgrond opkom en na die verderf vaar, en die bewoners van die aarde, wie se name nie van die grondlegging van die wereld af in die boek van die lewe geskryf is nie, jy moet hom nie mis nie, wie se name nie van die grondlegging van die wereld af in die boek van die lewe geskryf is nie, sal hulle verwonder as hulle die dier sien wat was en nie is nie, terwyl hy is. Kom ons lees ons saam met Openbaring 20 vers 15. En as dit bevind is, dat iemand nie opgeskryf was in die boek van die lewe nie,
is hy in die poel van vuur gewerp. Die uitverkorenes se name is reeds voor die grondlegging van die wêreld in die boek van die lewe geskryf. As die name nie in die boek van die lewe geskryf is nie, dan beteken dit dat hulle sal nie opgewek word nie. Daar is dus geen opstanding vir hulle nie. As hulle nou te sterwe kom, dan sterf hulle en dit is afgehandel. Hulle sal nie opgewek word nie. As sy majesteit dan almal gelyk geskape het, waarom het hy dan nou gediskrimineer teenoor sekere volke? En hierdie is waar ons 'n geweldige vyand is vir die ander. Diskriminasie. Apartheid. Hoekom is hulle name in die boek van die lewe geskryf nie? As almal gelyk is en almal dieselfde is, hoekom het hy dan sekeres kan ons sê voorgetrek? Dit is mos voortrek as sekeres bevoordeel word bo ander. U wat kinders het sal weet hoe versigtig u moet werk. U kan nie vir die een lekker gee en vir die ander een twee lekkers nie. Dis voortrek. Ek gaan nou 'n paar dinge hier noem en wil hê dat u asseblief konsekwent sal dink. U moet oopkop dink oor wat ek nou vir u gaan noem. Kom ek bewys vir u in die Bybel dat almal nie gelyk is nie. En dat die Almagtige byvoorbeeld vir Jakob liefgehad het. En vir Esau het hy gehaat. Ons lees Malagi 1 vers 2. Ek het julle liefgehad, sê Majesteit Jahwe. Nogtans vra julle, waarin het u ons liefgehad? Is Esau nie die broer van Jakob nie? Spreek die Almagtige. Tog het ek Jakob liefgehad. Dan kyk ons na Malagi 1 vers 3. Maar Esau het ek gehaat en sy gebergte in wildernis gemaak en sy erfdeel aan die jakkalse van die woestyn prysgegee. Ons lees saam met dit Romeine 9 vers 13. Romeine 9 vers 13 is net weer eens 'n bevestiging hierop. Soos geskrywe is, Jakob het ek liefgehad en Esau het ek gehaat. Met ander woorde, dit beteken dat Jakob en Esau nie gelyk was in die oë van die Almagtige nie. Al was hulle ook broers gewees, was hulle nie gelyk nie. Dit beteken dan ook dat hy nie genade bewys aan almal nie, maar slegs aan diegene wat hy gekies het. Hierdie man het nie gekies nie. Die Almagtige het gekies. Ons lees saam Eksodus 33 vers 19. Eksodus 33 vers 19. Maar hy antwoord: Ek sal al my majesteit by jou laat verbygaan en voor jou die naam van die Almagtige uitroep. Maar ek sal genadig wees vir wie ek genadig wil wees. Vir wie ek genadig wil wees. So dis sy keuse. En my ontferm oor wie ek my wil ontferm. Sy majesteit het slegs 'n klompie uitgesoekdes uitgesoek vir sy werk. Ons lees Matteus 20 vers 16. Matteus 20 vers 16. So sal die wat laaste is, eerste wees. En die wat eerste is, laaste. Maar hoor hierdie verdere antwoord, want baie is geroep, want baie is geroep, maar min is uitverkies. Min is uitverkies. Matteus 22 vers 14, want baie is geroep, maar min is uitverkies. As almal gelyk was voor Elohim, dan sou hy mos almal gekies het, nie waar nie? Ja. Hoekom het hy dan net sekeres gekies vir sy werk? Hy het selektief, het hy te werk gegaan en hy het net sekeres gekies vir sy werk. Messia gaan die nasies en die mense van mekaar skei.
Hy gaan die skape aan sy regterkant sit, wat baie beslis 'n verhewe posisie is. Die ander gaan hy aan sy linkerhand sit, want duidelik, wat duidelik 'n baie laer of 'n mindere posisie is. Waar sit hy? Waar sit hy? Aan die regterhand van die Vader. Amen. Ons lees ter bevestiging Matteus 25 vers 31. En wanneer die Seun van die mens in sy heerlikheid kom, en al die heilige engele saam met hom, dan sal hy op sy heerlike troon sit. Vers 32, en voor hom sal al die nasies versamel word, en hy sal hulle van mekaar afskei. Hoor 'n bietjie, hy sal hulle van mekaar afskei, soos die herder die skape van die bokke afskei. Vers 33, en hy sal die skape aan sy regterhand en die bokke aan sy linkerhand sit. As almal dan 'n gelyk is, dan sou hulle mos almal aan dieselfde kant gewees het, nie waar nie? Wanneer ons kyk na die sewe ander nasies wat aan Kanaan was, dan sien ons dat Majesteit Jahwe nie vir Israel beveel het om hulle te gaan bearbei en hulle te help om hulle te laat bekeer en in te skakel by die verbond nie. Nee, hy het gesê gaan wis hulle uit, man, vrou en kind, bees en dier, wat het ook al mag wees, roei hulle uit. Hy het 'n uitdruklike bevel aan Israel gegee om hulle dood te maak, en hulle is nie deur Majesteit Jahwe so belangrik geag as Israel nie. Ja, amen. Weet, 'n groot verskil. Mense het nie geweet dat die Bybel 'n rassistiese boek is. Ons lees in Deuteronomium 7 vers 1 en 6, die volgende vers 1. As sy majesteit jou Elohim jou inbring in die land waarin jy gaan, om dit in besit te neem, en hy baie nasies voor jou uit verjaag, die Hetiete, die Girgasiete, Amoriete, Kanaaniete, Perisiete, Hewiete, Jebusiete, sewe nasies meer en magtiger as jy, en die Almagtige jou Elohim hulle aan jou oorgee, dat jy hulle verslaan, dan moet jy hulle geheel en al met die banvloek tref. Jy mag geen verbond met hulle maak en hulle nie genadig wees nie. Jy mag jou ook nie met hulle verswaar nie. Ons weet verswaar is om te trou, onder trouing. Jy mag jou ook nie met hulle verswaar nie. Jy mag jou dogter nie gee aan sy seun en sy dogter nie neem vir jou seun nie, want hy sal jou seun van my afvallig maak, sodat hulle ander gode dien en die toorn van die Almagtige teen julle ontvlam en hy jou gou verdelg. Maar julle moet hulle so doen. Hulle altare moet julle omgooi en hulle klippilare verbrysel en hulle heilige boomstamme omkap en hulle gesneede beelde met vuur verbrand. Want hoekom? Want jy is 'n volk heilig aan die Almagtige jou Elohim. Jou het die Almagtige jou Elohim uitverkies om uit al die volke wat op die aarde is sy eiendomsvolk te wees. Amen. Ja. Is dit nie wonderlik nie? Het jy al opgelet dat net die kinders van die Almagtige ontvang tugtiging? Het jy dit al raak gelees in die woord? Net die kinders van die Almagtige ontvang tugtiging. Die ander word geïgnoreer en as oneg beskou, en 'n beter woord wat eerder daar ingesit moes word is dat hulle basters is. Hebreërs 12 vers 6. Hebreërs 12 vers 6. Want sy majesteit tugtig hom wat hy liefhet, en hy kastei elke seun wat hy aanneem.
vers 7. As jylle die tuchtiging verdra, behandel Elohim jylle as seens. Want wat er seen is daar wat die vader niet tuchtig nie? Kom nou die vaders hier so vanavond wat seens het. Ons weet hulle gaan deur hulle stadiums. En dan is het altijd maar nodig om bietjie platte hand in te lê. Vers 8, maar as jylle sonder tuchtiging is, wat allemaal deelachtig geword het, dan is jylle onechte kinders en nie seens nie. Die Almachtige het net een handeling met sy volk aan en met geen ander volk nie. Hy tuchtig nie die ander volke as gevolg van afgoderij, hoererij en onsedelike dinge nie. Maar hy spreek wel sy volk daarover aan. Hy sê vir sy volk, jylle moet apart wees, so die ander kan maar vermeng. Sy volk moet apart wees. Sy volk is heilig. Dit is recht, die ander volke kan hulle afgoor aanbid. Sy volk moet hom aanbid. En niemand anders nie. Net so sien ons ook, dat die 10 gebooie slechts vir Israel gegee is. En nie vir die ander volke bedoel is nie. Dit is vir my een riem onder die hart, dat hierdie 10 gebooie so uit verband uitgeruk word, en so van toepassing gemaakt word op volke, vir wie dit nie bedoel is nie. Die opdrag van die Almachtige was aan Moses gegee, en die opdrag was gewees, gaan na my volk Israel. Dit is een directe opdrag gewees. Daar kan niks bygevoeg word nie. Dit is een directe opdrag. Die ander volke kan dus leven net hulle wil. Israel is die volk wat sy wette moet onderhou. Hy deel slechts met echte kinders. Dit is eintlik een voortrekkerij om dit so te stel. Met ander woorde, sy majesteit straf nie allemaal nie, want allemaal is nie gelijk nie. En allemaal staan nie onder die wet nie. Sy majesteit beskou nie Israeliete as nie gelijk aan Israel nie. Hy vergelyk selfs die wat buiten Israel staan met honde. Matteus 15 vers 26, Matteus 15 vers 26. Maar hy antwoord en sê, dit is nie mooi om die brood van die kinders te neem en dit vir die hondjies te gooi nie. Dit is nie ek wat het sê nie. Dit is die Almachtige wat het self gesê het. Dit is ook nie jou bull terrier of jou collie hond waarvan hier gepraat word nie. Dit is die ander nasies wat hy vergelyk met honde. Hierdie nasies gaan saam met diegene van sy volk wat uitgesluit is, buiten wees. Segregatie wat Elohim uitvoer en bevel, dui op ongelykheid. 1 Konings 8 vers 53. 1 Konings 8 vers 53. Want u het hulle vir u as erfdeel afgesonder, hoor hom mooi, want u het hulle vir u as erfdeel afgesonder uit al die volke van die aarde, soos u deur die diens van die knegt Moses gespreek het, toe u, majesteit Yahweh, ons vaders uit Egypte uitgelei het. Kom ons kyk dan nou na die gelykenis van die talente. Matteus 25 vers 14 tot 30. Want dit is soos een man wat op reis wil gaan. Jy moet onthou, ons kyk nog steeds na gelykheid. Ons kyk nog steeds of alle rasse gelyk is. Ons kyk ook, hanteer hy sy volk. Want dit is soos die man wat op reis wil gaan en sy diensknegte roep en aan hulle sy besittings toevertrou het. En aan die een gee hy 5 talente, en aan die ander gee hy 2, en aan die ander 1. Aan elkeen hoor 'n bietjie volgens sy vermoë. En hy het dadelik op reis gegaan.
En die een wat die 5 talente ontvang het, het daarmee gaan werk en 5 ander talente gewen. Net so die een wat 2 ontvang het, self ook 2 ander verdien. Maar hy wat die een ontvang het, het het in die grond gaan grawe en die geld van sy heer weggesteep. En na lang tyd het die heer van daardie diensknegte gekom en met hulle afgereken. En die een wat die 5 talente ontvang het, kom en bring 5 ander talente en sê, meneer, 5 talente het u aan my toevertrou. Hier het ek 5 ander talente daarby verdien. En sy heer sê vir hom, mooi so, goeie en getroue dienskneg. Oor weinig was jy getrou, oor veel sal ek jou aanstel. Gaan in die vreugde van jou heer. En die een wat die 2 talente ontvang het, kom ook en sê, meneer, 2 talente het u aan my toevertrou. Hier het ek 2 ander talente daarby verdien. Sy heer sê vir hom, mooi so, goeie en getroue dienskneg. Oor weinig was jy getrou, oor veel sal ek jou aanstel. Gaan in die vreugde van jou heer. En die een wat net 1 talent ontvang het, kom ook en sê, meneer, ek het u geken, dat u 'n harde man is, wat maai waar u nie gesaai het nie, en by mekaar maak waar u nie uitgestrooi het nie. Omdat ek bang was, het ek gegaan en die talent in die grond weggesteek. Hier het u wat aan u behoort. Maar sy heer antwoord en sê vir hom, jou slegte en luie diensknegt, jy het geweet dat ek maai waar ek nie gesaai het nie, en by mekaar maak waar ek nie uitgestrooi het nie. Daarom moes jy my geld by die wisselaars gestort het, en ek sou by my koms wat aan my behoort met rente ontvang het. Neem dan die talent van hom weg, en gee dit aan een wat die 10 talente het, want dan elkeen wat het, sal gegee word, en hy sal oorvloed hê, maar van hom wat nie het nie, van hom sal weggeneem word, ook wat hy het, en werp die nuttelose diensknegt uit in die buitenste duisternis, daar sal geween wees en 'n geters van tande. Hoekom hierdie gedeelte? In hierdie gedeelte is dit duidelik, dat almal nie dieselfde talente en dieselfde gawes het nie. Weereens 'n bewys dat hy behandel nie almal gelyk nie. Nie almal in Majesteit Jahwe se koninkryk is gelyk nie. Sommige is groot in die koninkryk, terwyl ander weer die minste is in die koninkryk. Ons kyk na Matteus 5 vers 19. Matteus 5 vers 19. Elkeen dus, wat een van die minste van hierdie gebooie breek, en die mense so leer, sal die minste genoem word in die koninkryk van die hemele. Maar elkeen wat het doen en leer, hy sal groot genoem word in die koninkryk van die hemele. Matteus 5 vers 9, salig is die vredemakers, want hulle sal kinders van Elohim genoem word. Matteus 11 vers 11. Voorwaar ek sê vir julle, onder die wat uit vroue gebore is, het daar nie een opgestaan wat groter is as Johannes die Doper nie. Maar die kleinste in die koninkryk van die hemele is groter as hy. Ons kyk ook na Lukas 7 vers 28. Want ek sê vir julle, onder die wat uit vroue gebore is, is daar geen profeet groter as Johannes die Doper nie. Maar die kleinste in die koninkryk van Elohim is groter as hy. Lukas 9 vers 48. En sê vir hulle, elkeen wat hierdie kindjie ontvang in my naam, ontvang my. En elkeen wat my ontvang, ontvang hom wat my gestuur het. Want wie die kleinste onder julle is, hy sal groot wees. Ons kyk ook na Hebreërs 8 vers 11. En hulle sal nie meer elkeen sy naaste en elkeen sy broer leer en sê, ken die Almagtige nie, want almal sal my ken, klein en groot onder hulle.
sien jy ook uit na daardie tyd, na daardie dag toe, waar het gaan nodig wees om allemaal te leer nie, waar allemaal ons sal ken, allemaal die woord sal ken. Wat is baie duidelik na vore kom in hierdie studiestuk, is dat Messia nie gekom het vir die redding van alle rasse nie, maar slechts vir die Israel ras. Lukas 1 vers 68, geloofd sy die Almachtige, die Elohim van Israel, omdat hy sy volk besoek het, en vir hulle verlossing teweeggebring het. Omdat hy sy volk besoek het, en verlossing teweeggebring het. Matteus 15 vers 24, maar hy antwoord en sê, ek is net gestuur naar die verlore skape van die huis van Israel. Amen. Tekstvers waarna ek verwys het in die begin, waar Messias self sê, ek is net gestuur naar die verlore skape van die huis van Israel. Matteus 15 vers 24. Matteus 18 vers 11, want die seun van die mens het gekom om te red wat verlore is. Romeine 11 vers 26. Romeine 11 vers 26. En so sal die hele Israel gered word, soos geskrywe is, die verlosser sal uit Sion kom, en sal die goddeloosheden van Jakob afwend. Ga lees hierdie gedeelte en oordink dit. Verdeel die skrif reg, omdat hy slechts vir Israel gekom het, gee hy dus ook nie bekering van sondes aan enige ander volk nie, maar slechts vir Israel. Daar word gesê, dat ons net uit die Oud Testament uitputeer. Kom ons kyk wat sê die Nieuwe Testament vir ons. Handelinge 5 vers 31. Handelinge 5 vers 31. Om het Elohim as leidsman en verlosser deur sy rechterhand verhoog, om aan Israel bekering en vergifnis van sondes te skenk. Geliefdes, hoor jy om. Hoor jy wat hier geskryf staan? Om aan Israel bekering en vergifnis van sondes te skenk. Dan word daar dikwels een enkele tekstvers in Johannes gebruik om verwarring te saai. Op 'n ander plek sê hy, ons moenie die wêreld lief hê nie. Ons kyk na Johannes 3 vers 16. Want so lief het Elohim die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Nee, geliefdes, gaan lees die gebed van Messia. Hy het die lief, wat die Elohim hom uit die wêreld gegee het. Jy moet het in die regte verband lees, en jy moet skrif met skrif vergelyk. Majesteit Jahwe sê dat hy die regverdige opgerig het. Ons lees saam Jesaja 41 vers 2 tot 4. Jesaja 41 vers 2 tot 4. Wie het hom uit die ooste verwek? Vir wie die oorwinning tegemoet tree by elke voetstap? Wie gee nasies aan hom oor en laat hom konings vertrap? Wie se swaard hulle maak soos stof? Wie se boog hulle maak soos 'n dwarrelende stoppel, dat hy hulle agtervolg, ongehinderd verbytrek, die pad met sy voete nie betree nie? Jesaja 41 vers 4, wie het dit gedoen? Jesaja 41 vers 4, wie het dit gedoen en tot stand gebring? Hy wat die geslag van die begin af, ek, die Almachtige, die Eerste, en by die Laaste is ek dieselfde. As kyk na Spreuke 16 vers 4, Spreuke 16 vers 4, alles het die Almachtige gemaak vir sy doel, ja, ook die goddelose vir die dag van onheil. Jesaja 45 vers 7, wat die lig formeer en die duisternis skep, die heil bewerk en die onheil skep,
ek, die Almachtige, is dit wat al hierdie dinge doen. Jeremia 12 vers 1 en 2, Jeremia 12 vers 1 en 2, Regverdig is u, o majesteit Jahwe, as ek met u sou twis, toch wil ek oor regsake met u spreek. Waarom is die weg van die goddelose voorspoedig? Hoor 'n bietjie. Waarom is die weg van die goddelose voorspoedig? Waarom lewe hulle rustig? Almal wat ontrou bedrywe. U het hulle geplant, ook het hulle wortel geskiet, hulle groei, ook dra hulle vrugte. U is naby in hulle mond, maar ver van hulle niere. Dit maak 'n mens somtyds deur mekaar, want hy het die regverdige opgerig, maar ook die goddelose. Hy het egter die regverdige opgerig vir 'n doel, en net so is die goddelose ook opgerig met 'n doel. As hierdie mense dan so deur Elohim gemaak is, sommige regverdig en ander weer goddeloos, dan is alle mense inherent ongelyk. Net nog 'n bewys, dan behandel hy nie almal gelyk nie. Majesteit Jahwe word in die skrif vergelyk met 'n pottebakker. En dit kan ons gaan lees in Jeremia 18 en 19. Majesteit Jahwe het sommige voorwerpe tot eer gemaak en ander weer tot oneer. Ons kyk na Romeine 9 vers 20 tot 23, Romeine 9 vers 20 tot 23. Maar toch, o mens, wie is jy wat teen Elohim antwoord? Wie is jy wat teen Elohim antwoord? Die maaksel kan toch nie vir die maker sê, waarom het u my so gemaak nie? Of het die pottebakker nie mag oor die klei om uit dieselfde klomp die een voorwerp tot eer en die ander tot oneer te maak nie? En as Elohim, al wil hy sy toren bewys en sy mag bekend maak, toch met groot lankmoedigheid die voorwerpe van toren wat vir die verderf toeberei is verdraai, juis om bekend te maak die rykdom van sy heerlikheid oor die voorwerpe van barmhartigheid wat hy voorberei het tot heerlikheid. Die wat tot oneer gemaak is, kan nooit tot eer wees nie. En die wat tot eer gemaak is, kan nooit tot oneer wees nie. Sy majesteit het hulle so gemaak as ongelykheid. Die voorwerpe wat tot oneer beskik is, is beskik tot vernietiging. Dit beteken dus dat die Bybel is 'n inkriminerende boek. Hy het nie alle persone en alle rasse gelyk gemaak nie. Die Bybel is egter geskryf vir en omtrent die Adamiese ras en die Adamiese ras alleen. Amen. Amen. Amen.